24 November. Ons groei tot volwassenheid in Christus. Opgaan so seker soos die dag breek. En laat ons ken, laat ons dit najaag om die Here te ken. Sy opgang is so seker soos die dag breek. Hosea 6 vers 3. Die einde van alle dinge is op hande. Wat ons gedoen het, is geen rede om ons werk af te sluit nie. Die bewerker van ons saligheid sê, voorwaarts, die nag kom waarin geen mens kan werk nie. Ons moet al nuttiger word. Ons lewens moet altyd onder die krag van Christus staan. Gebed is deur die hemel ingestel as die middel tot sukses. Oproepe, versoeke, smekinge van mens tot mens beweeg mense en speel 'n rol in staatsake. Maar gebed beweeg die hemel. Net daardie krag wat uit die hemel afgebid word, sal mense met die wysheid van die hemel wys maak en hulle in staat stel om in die eenheid van die Gees te werk, saamgebind met die bande van vrede. Gebed, geloof, vertroue in God gee goddelike krag wat die waarde van menslike berekeninge presies bepaal, naamlik niks. In alle eeue het God sy openbaring aan mense gegee, om die leer van sy genade volgens sy plan geleidelik aan mense te ontvou. Die manier waarop hy die waarheid openbaar, word met die volgende woorde geïllustreer. Sy opgang is so seker soos die dag breek. Hy wat hom in die plek bring waar God hom kan verlig, vorder as te ware van die gedeeltelike donkerheid van die dageraad tot die volle glans van die middag. Net soos die son op sy sending van liefde en genade uitgaan, net soos die goue strale van die dag die gewelf van die hemel oorstroom en berg en oerwoud verfraai, en die wêreld wek deur die duisternis van die nag te verdryf, so moet die volgelinge van Christus op hulle sending van liefde uitgaan. Dit is die plig van elke jong mens om beslis en sonder voorwaarde vir Christus kant te kies, sodat hy in Jesus Christus tot volwassenheid kan groei. Hy sal dan as 'n man in die boek van God ingeskryf word, en sal nie net in die oë van die mens nie, maar in die oë van God 'n man wees.